Goeiedag en baie welkom by nog een koffiekeier gesprek. Hallo Neil en hallo Etty. Dankie dat julle vandag saam gesels en keier. Ons gaan aan met ons reeks in die tweede brief van Petrus en ons gaan die hele tweede hoofstuk vandag behandel. Ek gaan wel so kort stukkie uitlaat in die middel. Ek sal wel een of twee goeders noem oor wat daar gesê word. So ek lees vir ons vanaf die eerste vers, 2 Petrus 2. Maar daar was ook vals profete onder die volk, en so sal daar ook onder julle vals leraars wees. Hulle sal verderflike dwaalleer insmokkel, en die Here van hulle, en die Here wat hulle vrygekoop het verloon, so sal hulle self baie gauw in die verderf stort. Baie mense sal hulle losbandigheid navolg, en deur hulle toedoen sal mense kwaad praat van die weg van die waarheid. In hulle hebsig sal hulle julle met allerhande stories uitbuit, maar hulle vonnis is lankal gevel, en hulle ondergang is onafwendbaar. En dan gebruik Petrus 'n klomp voorbeelde. Hy verwys na Noag, hy verwys na Sodom en Gomorra, hy verwys na Lot, hy verwys na die engele wat uit die hemel uit is, en dan verwys hy ook na Bileam, en dan in vers 17, nadat hy na 'n klomp vals profete verwys het, en Lot waaroor ons ook ietsie sal sê, en ek dink glo ek, sê hy in vers 17, hierdie mense is droë fonteine, miswolke wat deur 'n stormwind voorgejaag word. Vir hulle word in die diepste duisternis plek gehou. Hulle is onmatigend en sê sinnelose dinge. Met welis en losbandigheid verlei hulle die mense wat pas vrygekom het uit die kring van die wat op dwaal weer verkeer. Hulle beloof vryheid aan hierdie mense, al is hulle self slawe van die verderf, want as iets jou in sy mag het, is jy sy slaaf. Mense wat van die besmettinge van die wêreld vrygekom het, deurdat hulle ons Here en Verlosser Jesus Christus leer ken het, en wat weer daarin vasgevang en daardeur oorweldig word, is aan die einde slegter daaraan toe as aan die begin. Dit sou vir hulle beter gewees het, as hulle die wil van God nie leer ken het nie, as dat hulle dit wel leer ken het en daarna afgewyk het van die heilige gebod wat aan hulle oorgedra is. Van hulle is die spreekwoorde waar, 'n hond gaan terug na sy braaksel toe, en 'n vark wat gewas is, gaan rol weer in die modder. Ons lees tot sover. Die hooftema van hierdie hele tweede hoofstuk is vals profete, vals leraars. En ek dink as ons, ons het dit laatste week ook vanaf van mekaar gesê, die kerk was nie hierdie perfekte, ons kry hierdie idee in Handelinge 2, maar daar is maar baie uitdagings in die kerk en mense wat verskillende goeders verkondig. Een van die grootste groepe was die gnostici gewees, wat gesê het, ons het hierdie geheime kennis, en as jylle nie ons geheime kennis het nie, dan sal jy nie gered word nie, of ons ken die regte geheime van Jesus. En dis nogals een van die, as ek nou sommer dadelik kan inspring in vandag, en dis nogals een van die lyne wat ek nie as kind besef het nie, maar dis lyne wat ek ervaar het in kerke, verskillende kerke, wat nie uitkom en sê, maar ons diepe manier, ons geheime wat ons het die antwoord, en hierso is 'n paar meer verhewe christene of super spirituele christene, en as jy nie dit verstaan soos wat hulle dit verstaan nie, of as jy nie op daai vlak lewe nie, dan mis jy dalk iets van Godse boodskap. En dan kom ek altyd terug na teksgedeeltes wat sê dat hy dit aan eenvoudige mense geopenbaar het. So daai was vir my nogals 'n worsteling, iets wat in my lewe al baie keer skuldgevoel gewek het, waar ek mense sien wat op 'n sekere manier optree, sekere goeders sê. En daar's 'n baie, ek dink is 'n wonderlike sinnetjie, maar dalk ook 'n gevaarlike sinnetjie, daar's mos meer, meer in Here. En natuurlik is daar meer, daar's meer van hom wat ons kan leer ken, daar's meer van ons wat ons kan uitleef, maar ons moet nie in daai gat val om te sê, maar daar is nog 'n ekstra treekie, wat dan eers het jy die ware genade of liefde van die Here ontdek nie. Ja, die 2 Petrus brief saam met Judas, as ek net so stapie vorentoe kan vat, sê een kommentaar, beskryf dit as die briewe wat in die donker steegies van die Nuwe Testament weggesteek is. Want daar word nie baie, ek weet nie wanneer jy laas oor in 2 Petrus gepreek het nie. Maar ek dink
Petrus probeer hier, en nou kan een mens ook sê, is dit diezelfde auteur, want daar is ook baie geskryf daarover, omdat die stijl en die thema's en die dinge waarover gepraat word, hulle vermoed is dalk een sekretaris van hom wat het geskryf het, maar die hele beginsel van valse leraars is eindelijk so 'n tydige boodskap dan vir vandag, want het is dalk een vreemde begrip vir ons, maar as jy vandag dink aan die effek wat fake news het, hierdie hele ding waar jy iemand sy gezicht kan vat, een bekende en op een gewone gezicht sit, en dan klink dit soos daar die persoon, jy weet die boodskap wat oorbring is totaal anders, en die Bybel spreek om baie sterk daar uit, vooral in die Nuwe Testament. Ek het sommer so een paar tekste, 1 Timoteus 1 wat sê, hou vas aan die geloof en behou 'n goeie gewete, omdat sommige hulle gewete onderdruk het, het hulle geloofsgebreek gelei. So van hierdie mense het op loop gegaan en het hulle ore uitgeleen aan enige ou en hulle in die proces hulle gewete onderdruk en hulle geloof verloor. 2 Timoteus 2, maar die onheilige en sinlose praatjies moet julle vermy, want die wat dit versprei sal nog verder in goddeloosheid verval en hulle woorde, en dan sit sterk woorde, sal voortvreed soos kanker. So met ander woorde, dat geloof op die ouend, dit wat God bedoel het, en dit wat Jesus vir ons kom demonstreer het van die vaderhart, en dit wat hierdie mense uitleef, is twee verskillende goed, en daarom praat Petrus, en ek denk Paulus ook van die wolwe en skaapkleere, wat hulle kom vermom, en op een baie mooi manier dit verpak, maar die inhoud, as jy onder die oppervlak gaan kyk, is beslis nie die evangelie nie. Jo, ek wil net so terug na daar by vers 4, na die voorbeelde wat hy gebruik. Ja, van die ouwens sê, ja, Petrus het by Judas afgeskryf. Petrus het meer inlichting, Judas het meer inlichting, Petrus het so 'n opgesomde weergawe daarvan, en Judas het ons mos nou as Jesus se broer gewees, wat in die vroeë kerk nog 'n groot rol gespeel het. Maar Petrus en Judas van dan die supersondaars van die Oud Testament. En dit is nogal eintlik vir my mooi, want Petrus het mos half, hy het altyd sy voet in 'n ding gesit, en dan moet hy die hele tyd askies vra. Waar hierso het hy bietjie geleer. So hy haal nie die mense direk uit nie, hy sê, kom ons gaan kyk na die Oud Testamentse supersondaars, en dan gebruik hy Genesis 6 met die engele wat afgekom het en nie vir God wou luister nie. En die reëse, en wat nog interessant is, en mens kry dit op die internet, ek het dit gisterand gaan kyk, een Henog skryf 'n kommentaar op Genesis 6. Ek het dit nooit geweet nie, en dan is dit die apokalyptiek wat sê, maar waar kom sonde vandaan in die Oud Testament, is dat die engele afgekom het aarde toe, en vir mense kom leer het wat is sonde, dat hulle die stouters was, en dan... Skies op daai net, ek het self raak gelees, dat Petrus se hoorders sou daai baie goed geken het, sou jy nog se, laat sê, se mitologie oor die engele, sou hulle baie geken het, ja. So, want mens kry nogal baie, as mens oor Genesis praat, is een van die eerste goed wat mense vir jou vra, maar is dit die waarheid, waar kom hierdie engele, en wat ook al vandaan, so, een jy nog, mens kan dit gaan aflaai, dit is nie in die apokryfe boeken wat vertaal is nie, een jy nog nie, maar hy is beskikbaar op die internet, en dan Sodom en Gomorra se storie, en Genesis 6, Noach, so dis die spotters met God, dis die ouens wat nie vir God luister nie, wat nie God se stem, die vorige koffiegesprek, glad nie daarop ingestel is nie, en die hele tyd besig is, en Petrus sê dan, kom ons vat hierdie sondaars, en ons kyk, wat is die goed waarmee hulle in die vroeë kerk na vore kom, en dis die ouens wat weer nie vir God luister nie, dis wat weer spot met dinge van wat God doen, hulle is uit vers, wat is hierdie, vers 10, hulle is uitdagend en verwaand, hulle ja, so het is daai dwaasheid om rarig net vir God te lag, hulle het seksuele immoraliteit, dronkenskap, uitspattigheid, geldwolwe, hulle is geldgierig, so, daar is 'n klomp goed wat uitgehaal word, wat sê maar, dis die goed waarmee hulle self besig hou, en ons het lang gelede, in die vorige leeftijd, toe ek die jeugdominee was, het ons altyd vir die kinders na verskillende denominasies toegevat en gesê, ja, daar is seker goed wat mens moet kyk, om te weet, is dit kerk van Christus, en dit het niks te doen met die NG wat vooraan staan, jy moet seker goed kan herken, as te sê, maar hierdie beskou ons nie as suiwer nie, dit is die add-ons, dit is net genade alleen nie, maar jy moet ook hier gedoop word, of jy moet seker hoeveelheid geld gee, en sulke goed vir die tieners gewys en gesê, as jy in 'n klein dorpie, of in 'n ander stad, of in 'n ander wêreld deel kom, en te sê, maar
hoe herken ek as ek in een gemeente sit, wat is kerk van Christus? En dit voel my, dis wat Petrus doen, hy sê, hier is het klomp sondes, die oersondes, wat mense, as julle hierdie goed begin raak sien, as julle begin geldgierigheid en onreg begin raak sien, met julle weet, dis die Godse kerk nie. Ek dink dis belangrik om ook vir mekaar te sê, wat is vals leraars? Jy het nou so aangeraak, ja. die hoof fokus hier, teenoor wat Petrus standpunt inneem, is dis mense wat die terugkeer en die oordeel van Jesus ontken. Hulle sê, hy gaan nie terugkom nie. En die ander ding is dat hulle baie kere ook teruggeval het en dit goed gevind het om uit die lewe wat hulle bekeer is na toe, die nuwe lewe, om terug te keer na die ou lewe toe en hulle daardie lewenstyl verkoop. So een van die kommentare praat spesifiek oor hulle toekomsverwagting verskil radikaal van 'n gelowige. So die een voorbeeld wat iemand gebruik het is as jy weet daar is 'n oorlog aan die kom, dan gaan jy mos nou voorberei, jy gaan jou bewapen en jy gaan gereed wees vir die gevaar. Nou, hulle toekomsverwagting is, daar is nie lewe na die dood nie, Jesus gaan nie weer kom nie, hy het nie al hierdie vreemde begrippe wat hulle rondom dit het, so ons lewe vir die hier en die nou, en ons moet voluit leef, geniet het, en daai lewenstyl verkoop baie makliker, dit verkoop vandag nog steeds, baie makliker as 'n gedisciplineerde disipel van die Here wat in gehoorsaamheid leef. En daarom sien ons dat dit hulle gedrag radikaal beïnvloed. En dit is waarna Petrus dan elke keer verwys. Daarvan vers 10 af regdeur, hoe hulle respek verloor vir die bonatuurlike. Petrus sê hulle soos wilde diere sonder verstand. En ek bedoel, ons is toch geskep in beeld van God. Ons is etiese wesens. Ons moet kan onderskei tussen reg en verkeerd. Die oordaad wilde partytjies, die seksuele immoraliteit, wat ons gesien het ook baie kere met die tempelprostitusie en daai vreemde goed wat hulle in daardie tyd ook gedoen het. En dan hoe hulle enigiets sal doen vir geld, hoe hulle mense sal mislei en vir die materiële sekuriteit. En op die ou end is dit, ek dink, lewens wat uitverkoop is aan 'n tipe vryheid. Dit klink of hulle vry is, maar as jy mooi gaan dink, dan word hulle eindelijk slawe van daardie goed wat hulle najaag. En dan is dit radikaal anders as dit wat Jesus kom doen het. Want Jesus het ons juist kom, Johannes 10 sê, ek het gekom so dat julle die lewe in oorvloed kan hê. Ek het julle 'n nuwe vryheid gegee, want daardie vryheid is in my. En dit het toch riglyne, so dat julle nie slawe weer sal raak van goed wat soos ketangs is en julle vastbind nie. So ek dink daai onderskeid is ook belangrik. Ek dink baie van die kommentaar fokus op daai en asal van die ander wat sê, maar hier sit klomp ouens wat ook die genade goedkoop gemaak het en gesê het, maar God het ons, God vergewe alles. So as jy nou hierdie goed gedoen het, vra net verskoning en dan sal God jou vergewe. En Bonhoeffer het gesê, genade is verniet, maar dit is nie goedkoop. Ja. En is daai vergoedkoping van Godse genade en die spot met Godse genade, wat Petrus hier sê, maar as jy jou daarmee besig hou, dan is jy in groot moeilikheid. En ons sien dit vandag ook, dat mense goed sal aanvang en dan sê, maar God is 'n genadige God. En dis hierdie verskriklike uitspraak in vers 21, wat sê, dit sou vir hulle beter gewees het, as hulle die wil van God nie leer ken het nie. En as hulle die wil wel leer ken het, daarvan afgewijk het, en van die heilige gebod wat in hulle oorgedra is. So Petrus sê, dis beter dat hulle nooit op bekering gekom het nie, as dat hulle nou hierdie genade hulle sin gemaak het, maar dit nou so verwater het, dat het geen krag meer het nie. Nee, en die skade, wat nou draai jy nou die naam van Christen, maar jy gaan aan en saai verwoesting en seer oorals. Dis beter dat jy net nooit daai naam gedra het nie. Al die name tag af, want jy is besig om skade aan Jesus se naam. Dis wat hy in vers 2 sê, van die kwaad praat van die weg. Die Christen is ons in Handelinge verwys as die mense van die weg en sê, maar jylle sit een nieuwe naam daar, en is het dat die Christen, of die mense van die weg, is hierdie geldgierige, sedeloose spul, wat net nie omgeen. En die ander ding is ook, dat mens sien dalk nou valse leraars in die Nuwe Testament, en ons praat nou specifiek hier, maar het is eintlik 'n baie ou verskynsel, so recht hier die Bybel, van die vroegste tye af, spreek die Here om sterk daarteen uit, omdat het
op een manier, dis 'n verdraaiing. Ons het in die vorige episode verwys na Godse stem. Dis 'n verdraaiing van sy woord. So dis 'n valse narratief wat hulle verkoop en valse feite ook oor God wat gegee word, wat op die ouend ewigheidsimplikasies het vir die hoorders. En dit maak 'n beroep soos hierdie waarin ons staan so geweldig verantwoordelik en dat 'n mens eintlik met huiwering sê hoe ouer ek word, so sê die Here. Omdat jy weet uit watse gebroke plek dit ook maar kom as mens om so te onderskei. Deuteronomium 13 vers 1, wanneer 'n profeet of iemand wat drome uitlê by jou kom en vir jou vertel van 'n teken of 'n wonder en die teken kom uit of die wonder vind plaas soos hy gesê het en hy dan op grond daarvan vir jou sê kom ons gaan dien ander gode al het julle nie vroeër jy hulle nie vroeër geken nie al het ons hulle nie vroeër gedien nie moet jy nie na hom luister nie die Here jou God stel jou net op die proef om vas te stel of jy hom liefhet met hart en siel en hierdie refrein is die heel tyd om te sê pas op om jou ore net uit te leen en omdat iemand 'n platform het met 'n megafoon of 'n mikrofoon sommer nou net lekraak te glo en daar gebeur verskriklike goed wat in die afgelope tye ook uitgekom het hoe kerke kerkleiers optree wat 'n mens dalk baie keer net jou hare laat reg opstaan oor die onverantwoordelikheid waarmee hulle en die arrogantie waarmee hulle omgaan met die woord en op die einde ook met mense se perspektief op die ewigheid. So ek wil maar net dit sê, dit echo die hele tyd en toe Jesus verwys self ook baie daarna, Paulus verwys daarna. En dit was ook die grootste kritiek teen die disippels van daardie tyd, want hulle was in 'n direkte oppositie met die valse leraars wat hierdie goedkoop lewenstyl verkoop en gewild is en baie geld maak daaruit. Maar elke keer sê hulle dis in stryd met die evangelie en Galasiërs 1, die vloek van God sal hulle tref. Dis harde woorde om te hoor. So daarom was hulle ook maar nie so gewild, want hulle so standpunt ingeneem het. Die moeilikheid is dat dwaalleraars, die duivel, wat jy dit ook al wil noem, kom nie met 'n neon teken oor sy kop en sê, hier sê ek, wees gewaarsku, ek is die duivel, ek gaan nou vir jou allerhande goeie vertel nie, dit word so stadig maar seker word dit, ag nee wat, dit is oké, okay, en dit is oké, okay, en dit is, en jy beweeg al hoe verder weg van wat die kern is. So God roep ons op na Godse standaard van lewe toe, na Godse morele waardes toe. En daar is baie mense wat nie Christene is, wat baie morele lewens leef met integriteit, maar ons doen dit omdat ons getrou is aan God. En dis 'n ander weegskaal as net, ek vat nie, want ek wil nie in die moeilikheid kom nie. Ek vat nie, want ek is gekonnekteer aan God, aan die grootheid daarvan. En ek dink daai goed word al, en dit is wanneer die kerk moet saamwerk, die kerk en oor die algemeen om te sê, maar ek hoor dit, en hoe onderskei ons saam om rarig by die waarheid uit te kom en nie laat ons al verder en verder en verder weg beweeg nie. So daar moet 'n check and balances wees. As ek hierdie sê, moet julle twee vir my kan sê, maar nee, dit is die waarheid nie, dit is nie hoe ons dit verstaan nie, en dan, as ons dit nie kan uitsorteer nie, vir 'n volgende collega vraag sê, kom help vir ons, hoe dink julle oor hierdie, as om net in 'n plek te wees, waar ek alleen hoor, ek alleen besluit, en ek alleen uitsprake maak, want dit is die gevaar vir my daarvan. Dit is nie konsensus nie, dit word gewoonlik van bo af gesê, amper soos die paus, dit is hoe dit is, en ons die res moet inval, en daarin lê tog 'n gevaar, want mens sien die 12, wat saam met Jesus loop, en hy gee sy mag juist weg, vir 'n klomp mense, wat op die eind saam moet loop. Skies, jy het verwys na menseregte, en persoonlike vryheid, en keuses, en hoe dit soos 'n pendulum eindelijk teruggeswaai het amper na die meer extreme kant, toe die gevaarlike kant, en ek dink, daar is hierdie, die mense so op die punt van die afgrond amper, waar jy dan as die mens so in die sentrum staan, dat ek nou alles draai om my, dis eindelijk 'n vorm van narcissisme, geloofsnarcissisme, as al so 'n woord is, maar dat ek in die sentrum staan en God uitskuif. En dit is wat Petrus ook ontstellend vind hiersom met jong gelowiges, is dat hy dan sê, nou gaan julle terug soos 'n hond na sy braaksel en soos 'n vark wat nou weer in die modder gaan rol. Met ander woorde, julle gaan terug na julle ou natuur toe.
en ons het dit aanvankelijk genoem, dis wat die valse leraars kom verkoop het, die fake news, om te sê, maar dis okay, everything goes, soos die postmoderniste sê, as het vir jou werk, werk het, ons het nie meer hierdie hoofnarratief, waaruit ons vryheid gaan onderskyn, en op die ou end dan word ons, elkeen kan maak eindelijk maar net soos hy wil, en ons leef net vir die oomblikke vir vandag, en daar is nie hierdie toekomstverwagting na God se nuwe wêreld, die nuwe koninkryk wat ons verbeelding moet dryf om medewerkers te wees aan hierdie nuwe wêreld nie. Elkeen bou sy eie koninkryk en ons leef net vir onsself en ons noem het godsdienst. Ons bou 'n kerk rondom dit, want daai leier het so gesê. En is eintlik baie gevaarlik op die eind. En daar's 'n fyn balans tussen everything goes en enigiemand is welkom. Ek dink dis iets wat mense kan maklik vir mekaar lekker gesels en dan kan jy na die tyd lekker deur mekaar wegstap en sê maar wat word nou gesê? Ek dink dis 'n ou klisjé sê ding, maar die Here het jou lief, nesie is my wil jou nie so los nie. Ek dink dit is vir my half die kern van dit. Enige persoon wat by ons deure, by die kerk se deur, by enige lidmaat se deur kom klop, is aanvaar deur God. Jy is welkom. Vreemde gasvryheid. Ons praat gereeld daaroor. Maar in dieselfde asem sê God ook, maar jy is 'n nuwe mens in Christus en daarom probeer ons 'n nuwe manier lewe. En dit ek dink so baie aan toe ons hierdie nou gelees het. Esau kom die hele tyd by my op. Esau het sy geboortereg verkoop vir 'n pot lens hysop. Hy het uit op 'n punt in sy lewe gekom waar hy sê ek gee net nie meer om nie. Ek gee net hierdie is nou nie meer vir my belangrik nie. En ek dink baie van ons ek dink is net 'n gevaarlike plek om op te kom, as ons by 'n plek kom waar ons sê anything goes, I don't care, en dit is definitief nie die Here se wil, glo ek, vir ons in ons lewe nie, dat mag ons nooit op 'n plek kom waar ons net sê ek gee nie meer om nie. En ongelukkig, hoe meer hartseer, hoe meer seer, hoe meer armoede daar is, hoe makliker kom mense op daai punt van ek gee nie meer om nie, die Here het sy rug op my gedraai, die Here is nie meer lief vir my nie, en daai is 'n talle gesprek om te hê, maar dat ons, een van ons groot gebede is net vir die Here, help my om aan te hou glo dat hy goed is, en dat hy daar is, en dat hy saam met my is. Ek wil twee goed sommer net noem, ek weet nie hoe lank ons nog gaan gesels nie, maar julle kan my help ook dink aan ander, maar daar is hedendaagse vals profesie temas wat ek net voel ons vir mekaar miskien in die oë moet kyk, en julle mag asseblief stry met my, maar die een is dat die Here net worry oor ons welvaart, en hoe meer ek glo, hoe ryker sal ek wees, hoe meer ek glo, hoe meer sal ek geseën wees, en ek sien dit nie, so dis daai eerste voorspoed welvaartsteologie wat ek net na my sin sê, maar dit is 'n vals evangelie. En dan is dit, daar's nou 'n paar meer tegnieses, daar's spesifieke kerke wat sê Jesus was nie God gewees nie. Dis 'n paar interessante teologieë, of hy het nie regtig uit die dood uit opgestaan nie, hy het net metafories uit die dood uit opgestaan. Ek weet nie, en van die ander goeters is om te sê dat God wil elke liewe persoon wat siek is genees. En hy sal as jy op die regte manier bid. Dit is ook iets wat ek net sê is, nee, hy kan as hy wil, maar dit is op die einde van die dag sy keuse, maar ons het nie God in ons sak om uit te haal in 'n krisis en hom te manipuleer deur die manier wat ek bid nie. Ek dink net nie dit is Bybels nie. Of hoeveel bid nie. Ja. Die laaste gedagte wat ek wil deel, miskien maar net, is rondom God se tydsbeskouing, en ek dink dit is een van die goed wat valsleraars dalk ook uitgebuit het in daardie tyd, omdat hulle gesê het, Jesus gaan nie terugkeer nie. Hulle fokus was baie tydelik gewees, en wat die vroeë Christene toe uit die oog verloor het, is hulle het begin twyfel, want nou die Here kom dan nou nie, en dit is baie keer ook een van die temas. Daar's gereeld sulke ouens wat opstaan en af jou op die dag en die datum kan sê, maar dit gaan nou gebeur, en dan amper sê ek verpand mense pensioene en hulle gaan sit en wag op vreemde plekke op heuwels en dit gebeur nie. So en dit is wat hier ook gebeur het. So hierdie mense het op 'n manier passief ook geraak.
En ek denk wat hier belangrijk is, is dat die uitstel, hoe kom God nie kom nie, is juist vanuit sy genadige karakter, om tyd te gee vir mense om tot bekering te kom. So daar is nie, dat hy ons vergeet het, of daar is een doelbewus, daar is een plan ook daarin. En daarom, denk ek, as gelowiges moet ons nie, soos die kloosters van die middeleeuwe, gaan sit in die tyd omwens, en nie betrokke wees in die lewe en ons hande vuil maak nie, want ons wil nou net die wederkoms moet gebeur, maar ons moet die tyd uitkoop, en deel van ons wag is om actief betrokke te wees, en die koninkryk uit te brei, en steeds aan te gaan daarmee. Teenoor hierdie verbeelding wat baie mense het, dat ek moet uit hierdie lewe uit, in hierdie oomblik soveel as moontlik haal, en net die lewe geniet, want ons weet nie wat môre gebeur nie, maar ons moet hierdie balans hou van, ja, ons is hier geplant, maar ons leef ook met die toekomstvisie. Ja. En iets van die hoop gaan verloren, as jy jou focus te nou maak, en net op hier in die nou focus. Ja, ek wil ook niet, my laaste gedagte is, en dit is ongelukkig in Engels, maar wat ons altijd mee gewerk het, is belong, behave and believe. En vir baie lank in die kerk gesê, jy moet eerst believe, en dan moet jy behave, en dan kan jy belong, dan kan jy deel word van die kerk. En toe het my kerk ons op een stadium omgedraai en gesê, jy kan belong, jy kom net soos wat jy is, en dan begin jy behave soos die groep waarin jy deel is, en dan oortuig die Heilige Gees jou, want dit is nou nie ons werk nie, ons getuig, en wanneer die Heilige Gees jou oortuig, dan begin jy believe. Ja. So dat is swaai in die kerk gekom, en ek dink partymal dis die verwarring van, jy kan kom en jy kan aanhou net soos wat jy wil. So jy kan belong, jy kan deel wees, maar iewers verander dit in 'n behave en 'n believe. Ja. Maar ons het wegbeweeg van jy moet eers believe en dan behave en dan mag jy eers belong. Want Jesus sê tog almal is welkom. En ek meen, as mens net na die 12 gaan kyk, dan was dit maar 12 vreemde karakters wat hy by mekaar gesit het, so uiteenlopend soos wat jy kan kry. En gesê het, maar kom ons maak uit hierdie spannetjie sodat hulle mekaar kan in plek hou en vir mekaar verskillende inligting gee. En ek dink dis maar die kerk se opdrag nog steeds. Ja. Jou opmerking het my nou laat dink aan ding wat N.T. Wright geskryf het oor wat is ons rol as Christene nou? Want het nou klomp goeders gebeur in die Ou Testament, Jesus het gesterf en het ons iets, een idee in openbaring, maar wat nou? Waarmee hou ons onself bezig? En hy vraag dan precies hierdie vraag, gaan leen ons dit nou terug en wag ons vir die tyd om, of kan ons nou maar hierdie skepping maar net doen mee wat ons wil, want die Here gaan in elk geval een nieuwe skepping maak. Dan sê hy nie, sy beste manier wat hy dit kan verduidelik is, soos Shakespeare play wat 5 hoofstukke het, maar die 15 is nog nie klaar geskryf nie. En hy sê die eerste hoofstuk is die skepping, die tweede hoofstuk is die sondeval, derde hoofstuk is Israel en Israelse story, en dan die vierde hoofstuk is Jesus en die kruisiging. En dan sê hy dat jy die vijfde hoofstuk het jy half idee van hoe hy begin, die sê het skryf in die Nieuwe Testament, jy het soort van die idee hoe hy eindig, wat ons nou in 'n paar tekstgedeeltes deur die Nieuwe Testament kry, maar nou hier jy 'n paar akteurs om hulle self te absorb, is die woord wat hy nou te absorb in hierdie ander 4 hoofstukke, en dan vir hulle die vloer oopmaak om te sê, okay, improviseer dan nou met al hierdie kennis en ervaring, improviseer jylle nou hierdie 5 hoofstuk, en dis ons rol, en as jy regtig jouself in hierdie 4 hoofstukke absorbeer, gaan jy nie net stil sit en wag, die tyd laat verby gaan nie, maar jy gaan besef dat God 'n aktiewe God is, en dat hy saam met ons hierdie pad stap, en dat ons op 'n manier deel het aan hierdie nuwe skepping, dat ons 'n rol het om te speel, om skepping te vernuwe. So nee, ons kan nie net, ek stem saam met jou, ons kan nie net terug sit en die tyd omwag. Ek het een keer in een preek het ek gevra, die mense moet blaai in die Bybel, ons gaan nou saam lees uit Handelinge 29 uit, die mense blaai. Nou begin my sienkie fronse, en ek begin kyk, het jy nou fout gemaakt? En die thema daar gegaan, dat jy is die 29ste hoofstuk, so, en ons moet verder skryf, en dis precies wat jy sê, die slot toneel is nog nie, alles is nog nie finaal in een manuskrip, en ons is daar die. Dankie vir die saamkeer en saamgesels. Neil, kan ek jou vraag vir ons af te sluit? Heere Jesus, dankie vir hierdie brief van Petrus, wat in soveel gehoorsaamheid onderskei is van u, en dat
dit een tijdloze brief is, wat vooral vandaag ook voor ons, in een tijd waar al zoveel stemmen is en mensen wat een greep het op die waarheid en mensen wil oortuig van hulle standpunten, dat hierdie brief ons net weer kom inspireer en ons help om ons oog op u gefokus te hou. Here, dankie dat ons as gelowiges ook hierdie toekomstverwachting het, dat u weer kom, dat u die kerk, die bruid ook gaan kom opeis. En daarom vra ons, Here, dat ons in die tyd wat ons wag, iemand net achter oor sal sit of net sal doen wat ons goed dink nie, maar dat ons ons vryheid juist in u sal vind. U het so duur betaal, ook vir ons vryheid. En daarom leef ons binnen hierdie riglyne as nuwe mense, mense wat een getuienis het, een goeie story het om te vertel en ander ook te inspireer. Lei ons ook om fijn te luister en ook mense saam met ons op die weg te neem en hulle ook dan so te inspireer om ook levens te leef wat verander vanuit die ou lewe uit na lewe van vryheid. Dankie vir die voorreg om deel van een gemeente te wees, van een geloofsgemeenskap waar ons ook saam luister na die stem en so ook die drome vir hierdie wereld waarin ons nou geplant is en waar ons een verskil moet maak, dat ons reeds hier en nou ook al iets van die nieuwe koninkryk en die nieuwe hemel kan gestalte gee. Dankie, Here.